Hæ? Dit is ons dis ek het nou heeltemal geïmprov. Ja, welkom by die Hervormde Kerk. Wat het ek Hy vas. Ek het hom nou weer. Die kerk. En ek het nie een keer na die notes gekyk en dan ek 1 2 3. Welkom by die Blitsflits. Goeiemôre. Ek is Anedrika de Lange en baie welkom by die Blitsflits, maar ook baie welkom by die Hervormde Kerk. 'n Kerk wie se droom dit is dat alle mense in Jesus Christus sal glo as hoop vir die wêreld. Ons lees ook daaroor in Marelize Beke se artikel in die voorblad van die Blitspos, waar sy verduidelik hoe Jesus die grootste geskenk vir hierdie wêreld is en hoe ander mense hom ook in ons moet raak sien. Dan, 'n belangrike saak wat die Hervormde Kerk na in die hart lê. Rata maatskaplike dienste beveilig kinders, maar ongelukkig word hulle subsidies deur die staat gesny. Die hervormde predikante gaan die manga draf, stap of ry om fondse in te samel vir Rata. Indien jy meer inligting soek, kyk gerus na die skakels in die videogreep. Ons wil dan ook die volgende predikante gelukwens met hulle verkiesings in die kerk. Dominee David Barnard is aangewys as die nuwe redakteur vir die Hervormer. Dr. Annelie Botha is aangewys as die redakteur vir die Bybelse Dagboek. Dr. Gerard Nel is dan ook aangewys as die redakteur van die Almanak. Baie geluk en ons wens julle seën toe met julle werksaamhede wat voorlê. Baie dankie dat julle ingeskakel het by hierdie week se Blitsflits. Hoop ons sien julle volgende week weer. Kom ons sluit af met gebed. O God, my God, daar is geen ander soos U nie. Ja, U is die begin en die einde. En sonder U asem in my is ek niks meer as 'n stofkorreltjie nie. U gee lewe. U is die sterke en almagtige. Dis U wat my staande hou as die storms om my woed. Sonder U kruip ek agter my bed weg en bewe my broek vir die kleinste stukkie geraas. Agter U skuil ek voortdurend. Aan U kom al die eer toe, nou, môre, tot aan die einde. Amen.